Goeiedag. Ek is Frans de Kok, besproeiingsontwerper by Agrica. Ons kuier vandag by Christo Cronje op die plaas Rondebult. Die pompstasie hier so rondom my dien 10 spulpunte wat saam so 340 hektaar besproei. Julle is Christo Cronje in die Vrede distrik. Ons boer hier op plaas Emerentia, die woonplaas, en dan verskeie plase om dit, want ons die voorreg het om op te kan boer hier in Vrede. Droogtes is een van ons grootste uitdagings. So ons moes gaan kyk het na iets om ons boerdery meer te diversifiseer. Die gedeelte waar ons nou is, is 'n bietjie meer wes van waar ons woonplaas is, en dit is die laaste 4-5 jaar wel 'n bietjie droër hier, en so het ons toe besluit om te kyk na besproeiing op die gronde. Ons aansoek gedoen, ons waterregte gekry en die goedkeuring van die dam gebou, en 2 jaar later het ons toe met Agrico gesels en gesê ons moet kyk na 'n besproeiingsstelsel. Op die ontwerp van die stelsel was die outomatisering nogal 'n sleutelpunt gewees vir verskeie redes. Een van hulle is dat die boer nie permanent op die plaas is nie. Hy het verskeie gronde wat hy bewerk en hy wil die stelsel kan monitor en beheer van enige ligging af. En dan die tweede deel wat dit genoodsaak het, was die topografie van die plaas, wat die energieverbruik nog uitdagend gemaak het. Maar Agrico se webbeheer gee jou 'n groot klomp vryheid en beheer oor die stelsel wat jy kan programmeer op ons webkontrol platform, het sy van jou skootrekenaar of van jou foon af. Met die stelsel was nou die eerste keer wat ek met webbeheer te doen gekry het. Ons het altyd maar gery as die krag afgaan, en ek moet vir julle sê, webbeheer is 'n moed. My ander besproeiingsstelsel skuif ons ook nou oor na webbeheer toe. Jy kan enige tyd van die dag sien, loop die spulpunt, is hy op sy druk, gooi hy water, en as dit afgaan, sit jy dit net weer van jou selfoon af aan. Dis iets wat ek nie meer sonder kan in my besigheid. Daar is basies 3 faktore wat die energiebehoefte van die stelsel bepaal. Dis die vloeitempo, die hoeveelheid water wat jy skuif, wat basies gedikteer word deur die spuitpakket. En dan die doeltreffendheid van die pompe, wat ons uit daarvan die saak die hoogste moontlike effektiwiteit voorselekteer, en dan die druk waarteen die stelsel werk. Nou oor die druk het ons taamlik beheer. Omdat 'n spulpunt 'n bewegende stelsel is, verander die drukbehoefte soos wat die spulpunt beweeg oor die land. Daai drukbehoefte van die spulpunt word gekommunikeer na die pumpcontroller toe, wat dan dienspunt uitwerk en dit kommunikeer na die WSD toe, wat die spoed van die pomp aanpas soos nodig om die dienspunt op daai stadium te bereik. En soos wat die spulpunt beweeg en die dienspunt verander, sal die pumpcontroller dan kommunikeer na die WSD toe, die dienspunt aanpas. So daai dienspunt wat gekommunikeer word, word hierso plaaslik deur die WSD gelees en by aangepas. Die Agrico pump controller kom met 'n onboard SIM-kaart. Daar is ook spasie vir eksterne SIM-kaarte sou mens tussen netwerke wou toets waar beter sein is. In die spesifieke pompstasie het ons 'n eksterne antenne opgesit met 'n versterker om beter opvangs te kry. Die pompe waarby ons nou was in die pompstasie word beheer deur ons Advanced Rain beheerpanele. So die funksie van die paneel is basies om beheer te neem oor die pomp. Die boer gee die instruksie aan die spulpunt en die spulpunt beheer sy eie pomp aan daai kant. Vir die ontwerp op die plaas, met die topografie wat taamlik verskil, was dit noodsaaklik om elke spulpunt op sy eie toegewyde pyplyn te sit, om dan elke spulpunt teen sy spesifieke druk te kan diens. En dan ook nie net die verskillende drukke tussen spulpunte nie, maar binne elke sirkel. Omdat die spulpunt 'n bewegende stelsel is, beweeg die masjien op en af saam met die topografie van die land, en die drukbehoefte van die spulpunt verskil op elke punt in die sirkel. Die stelsel wat ons hier op Rondebult gedoen het, is 10 sirkels wat ons opgesit het, en die diens wat ek van hulle afkry was uitstekend geweest, is nog steeds uitstekend. Ek meen, as ek iets nodig het en ek bel, word die goed vir my môre afgelewer. As daar nie is nie, word dit van die Kaap af of van watter tak af ook gekry. So alles vir my gaan op die einde van die dag oor die diens wat ek kry en die produk wat ek het. My eerste Agrico spulpunte wat my pa opgesit het, loop nog steeds. Ons het vir jaar die spuitpakkette vervang. Ek is baie tevrede oor die kwaliteit.